Welkom by ons kanaal. Hierdie video is spesiaal gemaak vir kinders met ADHD en die wat sukkel om te konsentreer. Ons hou die beelde kalm en eenvoudig sodat niks jou fokus sal versteur nie. Hier leer ons op 'n prettige en maklike manier wat jou sal help om beter te fokus en lekker saam te leer. Hey almal, ek het iets spesiaal net vir jou. 'n Oefening en 'n opsomming van vandag se les. Hier is die lekker deel. Jy hoef nie jou eie opsommings te maak nie. Ek het dit reeds vir jou gedoen. Dit gaan jou baie tyd spaar sodat jy kan fokus op leer en sukses. Maar hier is wat jy moet doen. Like hierdie video, subscribe en los jou e-posadres in die kommentaar, dan stuur ek alles direk vir jou. Onthou, net diegene wat like, subscribe en hul e-pos in die kommentaar los, kry die oefening en opsomming. Moenie jou tyd mors nie. Klik nou en laat ek jou help. Hoe om jou video's te kyk en notas te maak. Begin met 'n lekker rustige plek. Kry 'n stil plek waar jy kan fokus, sonder dinge wat jou aandag gaan aflei. Hou jou notaboek en pen naby. Maak seker jy het 'n notaboek of papiere en 'n pen reg. So is jy gereed om dadelik te skryf. Luister en kyk vir sleutelidees. Luister mooi en kyk na die prente in die video. Skryf net die belangrike woorde of gedagtes neer. Hou dit kort en eenvoudig. Gebruik prentjies en kleure. Skets vinnig as iets moeilik is om te onthou en gebruik kleure om verskillende idees uit te lig. Dit maak dit lekkerder en makliker om te onthou. Pause as jy moet. Druk pause as jy iets weer wil hoor of as jy 'n bietjie dinktyd nodig het. Jy kan selfs terugspeel om 'n deel weer te kyk. Skryf vrae neer. As jy iets nie verstaan nie, skryf dit neer sodat jy later kan vra of meer daaroor kan leer. Lees jou notas vinnig deur. Aan die einde, kyk weer vinnig deur jou notas. Dit help jou om die belangrike idees beter te onthou. En onthou, daar is 'n oefening onder aan die beskrywing wat jy kan voltooi. As jy subscribe, kan jy dit doen en jou kennis verder toets. Hallo almal, vandag gaan ons oor rekenaars praat en hoe dit werk en hoekom dit so belangrik is. Moenie bekommerd wees nie, ek gaan dit maklik en lekker maak om te verstaan. Wat is rekenaars? Eerstens, wat is 'n rekenaar? Dis enige toestel wat data gebruik om nuttige inligting te maak. Dit kan 'n rekenaar, slimfoon of selfs 'n yskas wees. Hulle help ons om vinniger en beter dinge te doen, soos e-pos stuur of speletjies speel. Die vier belangrike dele van 'n rekenaar. 'n Rekenaar werk omdat hy vier hoofdele het. 1. Hardeware. Dis die dele wat jy kan sien en aanraak, soos die sleutelbord en muis. 2. Sagteware. Dit is programme soos speletjies of Microsoft Word wat die rekenaar sê wat om te doen. 3. Data. Dis rou inligting soos getalle of letters wat gebruik word. 4. Mense. Ja, jy. Sonder jou sou die rekenaar niks kon doen nie. Hoe werk 'n rekenaar? 'n Rekenaar gebruik die inligtingsverwerkingssiklus. 1. Invoer. Jy tik iets in, soos 'n woord op 'n sleutelbord. 2. Verwerking. Die rekenaar gebruik sy brein, die CPU, om dit te verstaan. 3. Afvoer. Jy sien die woord op die skerm. 4. Kommunikasie. As jy die woord aan iemand stuur, soos in 'n e-pos. Tipes rekenaars. Daar is twee hoofsoorte rekenaars. Meerdoelige rekenaars. Dit kan baie dinge doen, soos slimfone of skootrekenaars. Toegewyde toestelle. Hulle doen net een ding, soos 'n bankmasjien of 'n mikrogolfoond. Waarom is rekenaars belangrik? Rekenaars maak dinge vinniger, makliker en help ons om geld te spaar. Byvoorbeeld, hulle gebruik minder papier, hulle laat jou vinniger werk, hulle maak minder foute as mense. En dit is dit vir vandag. Nou weet jy meer oor rekenaars en hoe hulle werk. Het jy iets geleer? Laat weet my in die kommentaar. Onthou om die video te like en in te teken op die kanaal vir meer maklike verstaanbare lesse. Tot volgende keer. As jy belangstel in die oefening en opsomming, los jou e-pos in die kommentaar en ek sal dit graag na jou toe stuur. Maak seker jy is ingeskryf om toegang te kry.